Dit is tyd vir volgende krant en media besprekings en Doreen Loubser van Algoa FM sluit volgende by ons aan. Goeiemôre Doreen. Goeiemôre. Doreen, ons begin by 'n baie groot verkrachtingsstorie volgend. Ja, hier is 'n baie groot storie in Kabega. So 13 jaar gelede het 'n Gautengse sakevrou hier kom besigheid doen in die baai en voordat sy moes lughawe toe gaan, het sy haar voertuig by die strand parkeer, bietjie gaan stap en sy is te ontvoer deur twee mans wat haar herhaaldelik verkrag het en vir 15 ure was sy basies aangehou totdat twee drawers haar die volgende oggend by die strand kom red het. Nou sy is nou gewikkel in 'n stryd met die polisie nou al vir 13 jaar. Dis 'n siviele eis wat toevallig 'n bietjie later van dese maand voorkom. Maar te heel toevallig verlede week, ewe skielik, is daar 'n deurbraak in hierdie saak gemaak en 'n bosbewoner is in hegtenis geneem terwyl hy gelê en slaap het onder 'n boom by die strandfront en na bewering word sy DNA monster verbind met Andy Kawa se verkrachting en hy verskyn vandag weer in die hof. Met sy eerste hofverskyning was hy kaalvoet, hy was de mekaar, het nie regtig gelyk of hy weet wat aangaan nie. Baie mense bevraagteken die tydsberekening hoekom daar nou ewe skielik 'n deurbraak is na 13 jaar. Jy kan sien op die skerm Andy Kawa het 'n boek geskryf oor wat met haar gebeur het en ook oor haar aanhoudende dekadelange stryd met die polisieminister om geregtigheid te kry. Sy sê nie genoeg is gedoen om haar verkrachtingssaak te ondersoek nie. Dit is my skokkend dat iemand deur so iets moet gaan wat so traumaties is, wat heeltemal jou menseregte skend en dan moet jy vir 13 jaar in 'n stryd wees om geregtigheid te kry. Ja, dit is so, want toe sy net na verkrachting het ons 'n optog gehad op die strandfront, ek onthou dit nog, toe sy iemand uitgewys by die strandfront. Toe sê sy vir die polisie, daar is die man wat my verkrag het. En hy is toe in hegtenis geneem, maar later het hulle hom laat gaan. En dis toe ook toe nou wat hierdie regsproses se wiele aan die rol gesit het. Sjoe, dit is skokkend. Doreen, dan moet ons gesels oor 'n nuwe minimumloon. Party mense is gelukkig, ander is nie, maar vanaf die 1 Maart gaan die minimumloon op met meer as 8%. So jy gaan nou R27.58 per uur verdien. Vir party mense is dit 'n ekstra paar brode by die huis, maar vir ander, veral die landboubedryf en vir mense met huiswerkers en tuiniere, hulle sê dit is nie volhoubaar en die boere sê hulle het werk. Maar hulle het nie noodwendig die geld om daardie minimumlone te kan betaal nie. Ons het so 'n verskriklike werkloosheidssyfer in die land, die hoogste in die wêreld. Dan moet jy nou gaan kyk aan die ontmoedige mense en dan bring dit die syfer op na 41%. Ek het nou self nou nie gaan uitwerk hoeveel ek per uur verdien nie, want soos julle weet, mense wat in die media werk, dis maar 'n 24 uur per dag ding, maar ja, almal is nie baie gelukkig oor die nuwe minimumlone nie en dit kan klein, kom ons kyk na jou klein winkeltjies, veral op klein dorpies, kan dit 'n negatiewe invloed hê. Ek weet nie hoe julle daaroor voel nie. Ek dink dis daai eeue-oue gesprek tussen, jy weet, werkskepping en sê, jy weet, ten minste het mense werk teenoor, maar as jy werk vir R25 of wat ook al dit is, verstaan, wat kan jy eindelik koop met daai geld en ek dink dis eintlik altyd waaroor hierdie gesprekke neerkom. Daai minimumloon kan mense eintlik regtig vir familie sorg gebaseer op dit en dan teenoor kan die werkloosheid 41% so wees dankbaar jy het werk. 'N Mens verstaan dit beskerm die armste arm by implikasie ook die minste gekwalifiseerde mense in die samelewing. So daar is mense wat nie anders kan as om net daai werkmagtig te wees nie. Dis wat hulle kan doen. En hierdie is waar daai minimumloon is om daai mense wat blootgestel is aan dis die enigste ding wat ek kan doen is hierdie ongeskoelde werkie hier om hulle bietjie te beskerm. Ja, daar sal altyd mense wees wat 'n ding uitbuit. Daar sal altyd dis altyd moeilik wees vir mense wat ander mense aanstel om hoër salarisse te betaal en dit sal altyd 'n las wees op 'n besigheid.
Maar as jy na die menslikheid daarvan kyk, dan besef jy, hierdie gaan nie oor om mense te sê, maar ek is dan nou so slim, hoekom is jy nie so slim nie? Dis nie waar dit gaan nie. Dit gaan oor mense wat fisies nie kan bykom nie. Dis hulle minimum nou net om te oorleef. So, as mense so daarna kyk, dan wonder mense. Ek stem saam dat werkskepping is van kardinale belang. En ons weet die petrolprys gaan nou sekerlik weer op. En hoe ek altyd daarna kyk, is jy moet kyk na wat is die minimumloon per uur en dan vergelyk jy dit met hoeveel 'n liter petrol kos. En dan daardie mensies wat desperaat is vir daai geld, spandeer ek my loone om by die werk te kom, met 'n taxi of 'n Uber of wat ook al, of met my eie voertuig. En as jy dit so vergelyk, is dit eintlik skokkend dat jou 'n liter petrol en jou minimumloone is basies presies dieselfde. Werkskepping moet gedoen word en ek blameer die regering, dis my opinie. Ja, ek dink as mens net dink as jy in 'n winkel instap en jy koop 'n paar goedjies, hoeveel jy betaal vir daai sakkie kos wat jy het, jy weet, en dan dink ek baie keer hoe kom iemand op 'n minimumloon uit op ek weet nie hoe nie. Dit is die waarheid. Doreen, oor na die departement van ongesondheid. Ja, ons kom nou net uit 'n COVID-pandemie uit en ons het soveel probleme met die departement van gesondheid. As jy kyk na siviele eise, as jy kyk na begrotings, dit is altyd die departement van gesondheid waar daar 'n probleem is. Daar sit nou honderde dokters, gekwalifiseerde mediese dokters wat nie werk het nie. Verduidelik vir my, hoe is dit moontlik? Jy kan nie net altyd die verskoning gebruik dat daar nie geld is vir hierdie dokters nie. Hierdie is mense wat ander mense se lewens kan red. As ons kyk hoe lyk staatshospitale en hoe hulle ons hele gesondheidsstelsel wil verander in die land, hierdie is iets wat 'n hoë prioriteit moet kry. En verskonings soos daar is nie geld nie, is net nie meer goed genoeg nie, want daar is oor is genoeg tyd en geld om gesteel te word. Mens wonder hoe hierdie dokters geakkommodeer sou word as die nasionale gesondheidsversekering intree. Weet, sou daar eweskielik meer plek wees vir dokters of gaan daar meer van hierdie wees wat ons meer sien dat die dokters nie werk het nie? Ek kan my net nie indink dat jy soveel jare studeer om 'n mediese dokter te word nie. Jou passie is om lewens te red en mense te help en jy sit by die huis. Ja. Jy het nie werk nie. Dit gaan my verstand te bowe. Ja, ek dink dit is presies wat ons almal dink. Hoe gebeur dit? Doreen, dan agtste arrestasie vir internationale kinderpornografie-ring. Daar is nou 'n agtste persoon in hegtenis geneem in Mosselbaai, in verband met 'n internasionale ondersoekspan saam met die Amerikaanse Homeland Security, soos wat hulle bekend staan. En dit is nou mense wat kyk wie vervaardig kinderpornografie, wie versprei dit en wie maak kontak met verskillende mense. Nou, ek weet nie, ek dink die Amerikaanse tegnologie is dalk bietjie verder gevorder, maar ek dink dit is tyd vir ons om te besef dat kinderpornografie in Suid-Afrika is 'n groot probleem as ons kyk oor die afgelope paar jaar, hoeveel mense is al in hegtenis geneem, tot so 'n mate dat Amerikaanse polisie nou al betrokke geraak het om hierdie mense vas te trek. Nou, die persoon in die geel baadjie wat julle op die skerm sien, hy staar tans 44 klagtes in die gesig. Maar van die ander wat sedert November in hegtenis geneem is, ons praat hierso van mense met 95,000 foto's van kinders, om nie eens te praat van 6,000 video's nie. En dis 'n tipe misdaad wat jy alleen in jou huis doen, wat niemand van weet nie. En dit is 'n groot probleem, nie net wêreldwyd nie, maar Suid-Afrika is definitief baie sterk betrokke met internasionale pornografie syndikaate. Ja. Dit is skokkend en ek dink nie ons besef eintlik die erns of die omvang van hoe groot dit is in Suid-Afrika nie. Ek dink jy is heeltemal reg, maar dit is definitief nie iets wat mense wil hoor nie en iets wat baie duidelik en baie dringend aangespreek moet word. Doreen, ons moet gesels oor koning Charles.
Ja, ek het vroeër gesien in die nuus het julle gepraat van koning Charles, die derde, hy is gediagnoseer met prostaatkanker en sy skoondogter, die prinses van Wales, ook onlangs deur 'n baie ernstige operasie. So beide van hulle gaan glad nie hulle werksaamhede kan doen vir 'n geruime tyd nie en ek dink dis 'n groot skok vir die koninklike familie. Ek dink koning Charles se pa het ook probleme met sy prostaat gehad. So hierdie is nou 'n tyd vir prins William wat volgende in lyn is om koning te wees. Ek meen sy vrou kan nie haar werksaamhede doen nie en koning Charles gaan ook vir 'n geruime tyd nie beskikbaar kan wees nie omdat hy behandel moet word vir sy kanker. En ek dink ook dis belangrik dat ons meer moet praat oor probleme van die prostaat. Borskanker het 'n doodnormale ding geword waaroor ons praat al vir dekades en probleme met prostaat en prostaatkanker moet ook iets wees waaroor ons openlik moet kan gesels. So ja, dit is groot nuus en ek is seker ook 'n groot skok vir die Britse koninklik is. Ja, daar word gesê as jy 50 is, is 'n man 50 is sy kans bykans 50% om prostaatkanker te hê. En dit raak erger hoe ouer 'n mens word. Hierdie is natuurlik nou nie die kanker wat gediagnoseer is by hom nie. Dit was nie 'n kwaadaardige prostaatkanker nie. Dit was net 'n ondersoek aan 'n vergrote prostaat en toe is 'n ander kanker by hom gediagnoseer. So ja, hierdie siekte vat selfs die rykes. So mens kan nie wegskram van daar af en wat kanker van in ons mensdom doen nie. Om maar altyd tyd en respek daarvoor hê en dit met die nodige agting hanteer. Ja, ek dink ook om buitelands te doen en ek dink jy's heeltemal reg dat iets soos prostaatkanker baie meer aangespreek moet word en ek weet Pierre, jy het verlede jaar nogals baie oor gepraat op die lig. En ek dink dit is belangrik dat ons na onsself ook kyk en die gereelde toetse doen wanneer die toetse moet doen en meer openlike gesprekke daaroor hê definitief. Doreen, dan oor na die Blou Lig Brigade. 'n Man is gister in hegtenis of jammer Sondag in hegtenis geneem omdat hy na bewering ingemeng het met 'n Blou Lig Brigade wat 'n baie belangrike persoon vervoer het. Ek het verneem dit was 'n adjunk president van een of ander land. Die man is glo gewaarsku en gewaarsku en gewaarsku en toe uiteindelik in hegtenis geneem en aangekla vir roekelose en nalatige bestuur. Maar nou wil ek net sê innocent until proven guilty en as ons kyk na jammer vir die Engels na die track record van die Blou Lig Brigade in Suid-Afrika, gaan ek vir hierdie motoris die benefit of the doubt gee. So ons weet hoe ry hulle, ons weet hoe gaan dit. So wie was eintlik die roekelose bestuurder hier gewees? Ons sal maar moet sien hoe hierdie storie ontwikkel. In 'n land waar die algemene lid van die publiek vir sy lewe vrees as daar 'n Blou Lig Brigade agter hom aankom, ek self het nou die dag weer in 'n geweerloop vasgekyk. Begin 'n mens twyfel oor gevalle soos hierdie, dan wonder jy moet 'n mens die Blou Lig Brigades vertrou? Ek het in elk geval nog altyd ook net gewonder, hoekom maak jy so groot sien van iemand belangriks, want as jy nie daai brigade gehad het nie, sou niemand eers geweet het, daar's 'n belangrike persoon in die voertuig. Correct. Jy kan 'n ongemerkte voertuig voor of agter hê en ry normaal en moenie jaag nie, want dit trek net meer aandag op die feit dat hier's iemand baie belangriks in hierdie voertuig. Definitief 100%, ek voel soos ons almal anders kan hulle ook maar in die verkeer soms sit. Dan Doreen, Suid-Afrika skitter. Ja, ek wou so graag hieroor praat want hier in Suid-Afrika self, die land, die politiek, alles krummel in een, maar ons as mense absoluut skitter. Tyler, sy het haar eerste Grammy toekenning gekry. Die Grammys is aangebied deur Trevor Noah, ook 'n Suid-Afrikaner. Hy's ook genomineer, hy het wel nie gewen nie. Ek dink die bokke se wen het net vir ons absolute woema gegee. Kom ons kyk na Driekus wat ook nou 'n wêreldkampioen is. Bafana ewe skielik het weer 4 onder die blad en Tyler het net vir ons so trots gemaak.
En dis een ding wat ek so mal oor is om 'n Suid-Afrikaner te wees, dat wanneer dit kom by om onsself te verteenwoordig in die buiteland, is dit altyd net so lekker. Dan is ons almal een span. Een span soos met die wêreldbeker rugby en Tyler het absoluut pragtig gelyk. Ek meen sy het nog nie eens 'n debuutalbum uitgereik nie en ek sien groot dinge vir hierdie pragtige jong dame. En dit was baie lekker om te sien dat Trevor Noah ook daar was. En ek dink terug aan die dae van Charlize Theron. Ons noem haar nog Tron in Suid-Afrika, né? Ja, nee, ons noem haar nog Tron, ja. Dis goed so. Ek onthou nog toe sy haar Oscar gewen het. En ek dink sy het die weg gebaan vir baie mense om te wys dat dit is moontlik vir Suid-Afrikaners om hulle vlerke te sprei. So ek wil vir Charlize Theron sê, sy gaan haar sokkies moet optrek want daar's mense wat besig is om haar verby te steek. Ek dink ek het ook gelees dat hulle gesê Trevor Noah het baie goed gedoen in sy aanbieding van die Grammys. Dit was baie krediet gewees vir hom en gesê dit was baie smaakvol gewees. So dis lekker om te hoor. En ek dink jy weet jy het nou al die mense genoem wat skitter. Ons het nou net in die nuus so gelees dat ons onder 19 Protea span, jy weet, ook in die semifinale is. So jy is heeltemal reg, dis lekker om stories, suksesstories te lees van Suid-Afrikaners wat net opstaan en saam staan en mekaar ondersteun en dit maak my so half bietjie positief tussen al die politieke raai en die wat mense hoor op hierdie stadium met die stemmery wat naderkom, maak dit mense trots op hierdie stories wat mense definitief hoor. Ja, dit maak ons trots, Suid-Afrikaners, en ek dink veral met die politiek wat voorkom, ja, kom ons probeer fokus op al hierdie lekker dinge wat die hart warm maak. Ja. Doreen, dan Doodskis raaisel. Ek wou graag hierdie storie met julle deel. Kyk, dit het na die tonge laat gons hierso in die baai. In die foto kan julle sien, hier is 'n man wat 'n doodskis rondtrek. En mense het begin foto's neem en dit het soos 'n veldbrand versprei. En die man het toe die kus net daar gelos. En mense wil toe nou weet, was daar grafskending? Hulle het die polisie uitgestuur na al die begraafplaase toe om te gaan kyk of daar 'n probleem was. Was daar 'n liggaam in die kus? Wat het hier gebeur? En ek het toe nou uiteindelik die raaisel ontrafel, as ek dit so kan stel. Dit was eintlik 'n skrootmetaalhandelaar wat al vir jare hierdie kus op sy perseel het. Maar sy personeel het hom gevra om dit weg te vat, want die kus het hulle bang gemaak. Toe het hy uiteindelik die ding weggegooi en toe die ding nou daar begin lê in vrot. En dis toe nou waar hierdie man die kus in die hande gekry het en gedink het miskien kan hy dit na 'n pandjieswinkel toe vat of van daai skrootmetaal ook verkoop. Ek dink nie hy het besef hy gaan soveel aandag trek nie, want almal het foto's en video's van hom geneem. Maar op hierdie stadium is die kus in die besit van die Algoa Park polisiestasie en hulle het gesê die man is welkom om die ding te kom haal, as hom wil hê. En as hy hom binne 'n sekere tyd nie kom haal nie, dan gaan hulle hom vernietig, daar was nooit 'n liggaam in nie. So ja, dit was 'n snaakse storie, so ek wou dit graag gedeel het vanoggend. Wat 'n vreemde storie. Ek kan myself net indink as jy in die pad afry, nou loop iemand met 'n kus. Ek sal nie regtig weet hoe om te reageer nie, want jy weet nie heeltemal wat's in die kus nie. So ek baie dankie dat jy dit vir ons opgelos het, Doreen. Ons waardeer dit. Nou weet ons almal ten minste daar was nie liggaam in nie, die arme man. Jy kan nou weer jou kus gaan haal, nê? Nee, so ek weet nie. Doreen, en advies jou. Ons laaste storie wys jy moet altyd vir jou vrou luister. Ja, maar ek het nie daar gehoor wat jy sê nie. Ek sê ons laaste storie wys vir jou, jy moet altyd vir jou vrou luister. Altyd vir jou vrou luister. Ja, van die vrouliefse voorgevoel van die Lotto. Ja, nee. Iemand het nou weer met 'n boerpot weggeloop. Hierdie stories maak my sommer ontstel. Dis die wat ek uit my gedagtes uit weggevee het. 'n Vrou het 'n voorgevoel gehad en vir haar man gesê sy voel hulle gaan 'n nuwe kar kry en 'n nuwe huis kry en toe wen haar man die boerpot van 121 miljoen rand. Liewe genade, dis darem maar baie geld. So luister maar na daai voorgevoel van jou vrou. As jou vrou vir jou sê hier kom moeilikheid of hier kom goeie dinge, luister vir haar. En die man het nou eers na vore gekom en ek dink net dat dit moet so oorweldigend wees om
oor die skok toe kom dat jy eerstens soveel geld gewen het en dit dan te aanvaar dat dit werklik gebeur het en dan al die emosies wat daarmee gepaard gaan en nie alle mense kan met so baie geld werk nie en ek sal voor moet stel dat hy en sy vrou vir terapie sal moet gaan want ons weet dat statistieke wys vir ons dat mense wat so baie geld wen gewoonlik dit alles weer verloor. Hmm. Mense is eerstens dink ek geskok met die hoeveelheid geld wat jy wen en dan tweedens geskok met die hoeveelheid geld wat jy moet betaal as belasting. So dit is 'n ja, dit is 'n double whammy. Ja, ach, ek het nou skoon vergeet van die story, want ek wil nie dink aan al die ander mense wat lekker geld wen nie, maar ek is baie gelukkig vir hierdie egpaar. Maar ek sal nog steeds my lotto speel. Ek dink die meeste wat ek al gewen het was R19. Doreen, sterkte hoor met daai. Baie dankie vir die saamgesels vanoggend, Doreen. Ons waardeer dit so baie. Dit is natuurlik Doreen Loubser van Algoa FM en bly gerus ingeskakel net hierna gaan ons voort.